Dit is bekend dat president Jacob Zuma daarvan hou om skaak te speel. Toe hy op Robben Eiland gevangen gehou is, het hy een skaakklub begin. En hy spog vandag nog hoe hy ander ANC-lede kon uitoorle. En vandag sien ons steeds die strategische manier waarop Zuma dinge in sy guns laat draai. Talle male al het hy sy teenstanders met slim politieke skuive laat les opsê. En nou dat daar vir hom so baie op die spel is, sal sy skuive nog fijner beplan word. Dit is waarschijnlijk reeds die geval met die besluit om sy voormalige vrou Nkosazana Dlamini Zuma parlement toe te stuur. Die nuus het dadelijk geruchten laat ontstaan dat hy nog een kabinetskommeling oorweeg. En u sal onthou, die laatste skommeling in maart van jaar was hoofsakelijk om van een van sy aardsvijande Pravin Gordhan ontsla te raak. Indien hy weer die kabinetskommel, sal dit echter die keer wees om sy eie toekomst na die ANC'se leiderskonferentie in december te verseker. Baie welkom by Kyknet Verslag, waar ons vanavond eerstens op hierdie gebeure fokus. Lorenza Eckhart het meer gaan vaststel. Die ANC'se leiderskonferentie in december kom al hoe nader en gebeure aan die politieke front raak toenemend interessant. Die jongste verwikkeling is die besluit om die presidentskandidaat Nkosazana Dlamini Zuma as 'n parlementslid in te sweer. Kenners is dit eens dat dit 'n belangrike rol kan speel in die stryd om vir president Jacob Zuma op te volg. Die politieke ontleder Mpumelelo Mkabela glo Dlamini Zuma word parlement toegestuur as deel van die presidentse plan om vir homself sekere waarborge te skep. Dlamini Zuma is sonder twyfel aan haar ex-man se kant en sing ook in dieselfde koor wat haar uitsprake oor kwessies soos radikale ekonomiese transformasie betref. Zuma wil haar dus gebruik om homself te beskerm wanneer hy nie meer die hoogste amp bekleed nie. He has to implement some safeguards for himself as he's thinking about his exit. On the one hand, he's thinking that he has to have Nkosazana Zuma in cabinet before December. What that will do, it will give him insurance in the event that Cyril Ramaphosa gets elected or any other person gets elected for that matter, other than Nkosazana Dlamini Zuma. It will be impossible for the person elected in December as president to fire Nkosazana Dlamini Zuma, because that would look like, you know, retribution, revenge, vengeance, and that kind of politics. So that person will be constrained, even if it's Cyril. He won't remove Nkosazana Dlamini Zuma from cabinet, even if Zuma himself were to be removed as president after December. Gerugte doen ook die ronde dat sekere faksies in die ANC nie wil hê die leierskonferensie moet in Desember plaasvind nie. Die adjunkminister van Landbou, Bekki Cele, het die naweek uitlatings gemaak oor planne om van adjunkpresident Cyril Ramaphosa ontsla te raak om sodoende genoeg chaos te veroorsaak dat die konferensie uitgestel moet word. Boonop is daar heeltyd sprake van lede wat omgekoop word om vir sekere kandidate te stem. Volgens Mkabela is dit 'n werklikheid. And there's a lot of shenanigans that happened there. It has become a culture in the ANC now that people are bored, you know, and all candidates speak about that. Cyril Ramaphosa himself speak about it, that we know there's money circulating in the branches. And he's always saying to the branches, don't be bored. Talle meningspeilings dui daarop dat Suid-Afrikaners vas glo dat daar ernstige korrupsie op regeringsvlak is. Die sogenaamde Gupta Leaks het juist die indruk laat versterk. En dit is 'n persepsie wat veral op partyvlak begin posvat. There is no one who's not talking about the ANC being in trouble. Nkosazana Dlamini Zuma herself and all the other candidates, they all speak about the ANC being in trouble, that corruption has eaten the values of the party. But it's not just about corruption affecting how the party governs. It also affects how it does its own business internally. And that's also going to be part of the ball game going to December. Pieter Louis Meiburg van News 24 sluit nou by my aan. Pieter Louis, watter voordele hou dit vir Nkosazana Dlamini Zuma in om nou 'n LP te word? Rian, eerstens, my sal die paadjie van die wet parlement na president Jacob Zuma se kabinet toe is die waarskynlikste rede hoekom hulle daar sou plaas. Ek dink dis die mees prominente voordeel wat sy sou hê om na parlement toe te gaan. Maar andersins, jy weet, as daar nie onmiddellike kabinetskomming plaasvind en sy word dadelik na president Zuma se kabinet toe bevorder nie, haar plasing binne in die breër politieke spektrum van die parlement en so is al klaar
klaar, jy weet, een genoegsame of een baie duidelike poging om haar in die breër ANC politiek te plaas in die aanloop tot December, dit is een verkiesingsstryd. En sy sal sekerlik nie 'n agterbanker wees nie, nie? Nie, nie verlangt nie, dit sal baie onwaarskynlik wees. Ek weet, in ag genome die type planne wat hulle met Nkosazana Dlamini-Zuma het vir die laaste paar jaar en so, sal dit baie onwaarskynlik wees dat hulle te lank in 'n onprominente pos hou. Ek dink hulle sal waarskynlik probeer om dit so geleidelik moontlik te doen om so min as moontlik skade binne die alliansie strukture aan te rig om maar later dan met die tyd maar wel daar in 'n kabinetsposisie in te skuif. Daar is ontleders wat meen dat wanneer sy 'n LP word, dan word die weg gebaan vir Jacob Zuma om te vertrek. Stem jy saam met die siening? Ek doen tot 'n mate, Jan. Ek dink dit is, jy weet, hulle daar vroeër in die insetsel gepraat van 'n skaakspel en so, en mens kan nie anders as om tot daai gevolgtrekking te kom dat hierdie nou deel is van hierdie baie slim speletjie van president Zuma om wel sy veiligheid te verseker post sy termyn, jy weet, wanneer dit tot die einde kom oor 2 jaar van nou af nie. Ons moet in ag neem natuurlik, weet Zuma het natuurlik verskriklik baie vyande, hy het 'n verskriklike hoop geraamdes in die kas en wie ook al oorneem, wie ook al hulle druk om oor te neem, is iemand wat sy veiligheid moet verseker en hulle blyk Nkosazana Dlamini-Zuma te gekies het vir daardie posisie. Ek dink dit is 'n interessante ding om te noem dat president Jacob Zuma het ook al daardie vertroue geplaas in iemand soos advokaat Thuli Maroncella en daai besluit het toe later nogals 'n bietjie kom byt. Ja, suur bekom, ja. Daar is natuurlik, dis seker ook 'n uitgemaakte saak dat sy nou as LP dan nou lid van die parlementêre kokes sal word en Zuma het toenemend vyande in die parlementêre kokes van die ANC. Watter rol sou sy in die kokes kon speel? Natuurlik, jy weet, as mens haar beskou as 'n lid van hierdie breër president Jacob Zuma stormram groepie, dan gaan sy verseker daarin met die eksplisiete opdrag om deel te wees van 'n groepering en 'n poging om 'n bietjie hierdie ANC-rebelle 'n bietjie weer onder bedwang te bring. Ons het nou gesien wat Augustus 8 gebeur het in die parlement, hoewel dit nou nie jy weet aanleiding gegee het tot president Jacob Zuma se bedanking of onttroning nie, daai emosie van wantroue en so, was daar tog 'n beduidende groepie ANC-LP's wat wel vir die emosie gestem het. En mens sou dink dat Nkosazana Dlamini-Zuma gaan dan daar geplaas word om 'n bietjie dat die Jacob Zuma groepering bietjie sterker daaruit te laat sien in parlement. Volgens ingeligte bronne uit die binnekring van die ANC is dit al lank 'n uitgemaakte saak dat Nkosazana Dlamini-Zuma beslis 'n kabinetspos gaan kry. Sou dit na jou mening 'n verstandige strategiese skuif van die president wees? Ek dink dit kan albei kante toe gaan, Rian. Verseker, jy weet as jy kyk na die idee om haar gewild te maak onder jou breër ANC ondersteuner en die idee om stemme te kweek vir haar veldtog vir later se eersins die ANC se interne leierstryd en dan later die nasionale verkiesings, dan kan 'n kabinetsposisie natuurlik vir haar baie gunstige gevolge inhou. In die eerste plek is 'n bietjie meer van 'n duister motief wanneer jy in 'n posisie is soos die minister van hoër onderwys of watter ander posisie hulle daarvoor in gedagte het, dan natuurlik het jy 'n begroting tot jou beskikking. Jy kan daardie begroting, hoewel jy dit gebruik miskien, jy weet, op die oppervlak om jou portefeulje te bevorder, kan jy ook daardie reisbegroting gebruik om jou eie veldtog, jou politieke veldtog te bedryf en soos. Dis miskien aan die een kant. Aan die ander kant is dit ook 'n potensiële gifbeker. As jy iemand plaas in 'n posisie soos in die portefeulje van hoër onderwys, ons weet wat 'n agtergrond daardie portefeulje die laaste paar jaar in die gesig gestaar het. Fees-Mas vol veldtog, Dr. Blydend Simande het geweldige kritiek en probleme gehad in daai departement. So jy kan ook jou gekoos se kandidaat geweldige skade berokken as jy hulle miskien in 'n posisie plaas wat baie moeilik is om te bestuur. Insinueer jy nou ook dat Blydend Simande dalk in die slag kan bly? Dit lyk in hierdie stadium of daar wel sulke bespiegelinge is en dit sou sin maak. Blydend Simande verteenwoordig natuurlik die SHKP en is 'n party en 'n groepering in die Alliansie vir Noodskap wat toenemend kritiek begin uitspreek het teenoor Jacob Zuma se hantering of bestuur van die regering. Ons weet Solly Mapahile, die voorsitter van die SHKP, is 'n uitgesproke kritikus van president Jacob Zuma. Blydend Simande maak geen geheim daarvan dat hy nie
ten gunste is van die Zuma-Gupta-skandale wat toenemend uitgekom het. So, dit kan weer eens, dit kan ook een strafmaatreel wees om iemand soos Nzimande te straf. En dit is in een keer van die twee voels met een klip scenario waar jy hom uit die weg ruim en dan plaas jy iemand soos Nkosazana in sy plek. Ons het ook in die insetsel gesien, Bekkie Cele reken dat daar beslis een complot gesmee word om van Cyril Ramaphosa ontsla te raak. Nou, ontsla raak is een baie breë begrip, ne? Ja, en wel, dat is weer eens als een beetje van een sinistere gevolgtrekking wat mens daar kan krijgen. Mens begin van ontsla raak gebruik. Dit is nie meer vir gesog om geweld ook as een voorbeeld van ontsla raak te gebruik nie. Ons weet wat in Natal aan die gang, in KwaZulu-Natal in die breer ANC politiek aan die gang is. Dat is letterlijk politieke sluipmode. Ons het nog nie iemand in so'n hoë posisie gehad, soos Ramaphosa, wat al daardie paadjie geloop het nie. Maar dit is natuurlijk ook een moontlikheid. Dan natuurlijk kan ons ook het in die prentjie inbring wat nou onlangs gebeur het met die seksskandaal wat in die Naweek Koerant op die voorblad gekom het. Dit is waarschijnlijk dan, dit gee een bietjie skietgoed vir iemand soos Tsele's bewering dat daar op complot teen iemand soos Ramaphosa is. Ja, die drama laai op en ons gaan nog baie hieroor gesels. Baie dankie Pieter Louis Meiburg. Ons het nog baie om na te kyk vanaand, maar eerst een paar handelsflitser.